Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen van julle te kan bid vanoggend. Ek hoop julle is reg vir hierdie nuwe Woensdag wat vir ons voorlê. Kom ons bid saam. Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid vir nog 'n dag in ons lewens toegevoeg. Vader, baie baie dankie dat U ons gespaar het, liewe Here, om hierdie dag te betree en te weet, U het reeds vir ons uitgegaan om ons paaie vir ons gelyk te maak en om hierdie dag voor te berei vir ons. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa wat hierdie gebed ontvang. Liewe Here, mag hulle U goedheid en guns ervaar deur hierdie dag. Ek bid vir U teenwoordigheid om hulle te omring in Jesus Christus naam. Vir die wat by die werk is, bid ek, Here, vir 'n suksesvolle dag. Ek bid vir voorspoed in hulle arbeid. Here, mag hulle goeie moed ervaar. Mag hulle positiwiteit ontvang, Here, om hulle beste te kan doen en gee deur hierdie dag, in Jesus se kosbare naam. Vir die wat by die huis is, bid ek, Here, dat U hulle sal seën by die huis. Ek bid vir dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit vir hulle vreugde en vrede bring. En ek bid in alles, liewe Here, dat hulle U sal kan verheerlik en U naam groot maak. Mag hulle gevul wees met krag en wysheid vir hierdie dag wat voorlê. Here, ek bid vir elkeen wat nou kan gaan slaap na hulle nagskof. Here, ek bid dat hulle goeie rus sal inkry. Mag hulle goed uitrus en weer verfris en versterk sal wees wanneer hulle skoffe vanaand weer begin. Asseblief, Here, in Jesus Christus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle ook al hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself. Wees geseënd tot vanaand toe.